1 Petrus 5 verse 1 tot 11. In hierdie gedeelte praat Petrus eerstens met die leierskap van die gemeente en vra dat hulle die gemeente op so 'n manier sal hanteer dat daar samewerking is, dat die gemeente nie in opstand kom nie. Maar dit vra ook dat ons nederig teenoor mekaar sal wees, dat ons mekaar met nederigheid sal behandel, dat ons voor God onsself met nederigheid na God sal kom en sal besef wie ons is. En dan is dit ook die bekende gedeelte wat ons almal so baie keer aanhaal van die duiwel wat rondloop soos 'n brullende leeu. En dan sê hy dat dit God is wat ons krag is en wat uiteindelik die vyand oorwin. Ek wil vanoggend net by vers 7 stil staan. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wat 'n pragtige stukkie vers is dit net nie. Werp alle bekommernisse op hom. Wie van ons leef sonder bekommernisse? Elkeen van ons bekommer oor die een of ander iets. By elkeen van ons is daar iets waarop ons op die oomblik bekommerd is. Wat maak ons met daardie bekommernisse? Eet dit ons van binne af op? Veroorsaak dit groot stukke stres by ons wat maak dat ons uiteindelik daarvan siek kan word? Petrus sê, bring dit na God toe. Bring dit wat op jou hart is na God toe. Kom plaas dit by hom, want hy sorg vir julle. Want dis hy wat ons Vader is, wat ons vir ons sorg en wat ons beskerm. Kom ons gaan na hom toe, soos 'n kind na sy eie pappa.